Hoor hierso, dames en here, ek het vir julle 'n surprise. Kom saam met my. Hallo oom Rikkie. Magies. Wie is jou oom? Skiel op. Hoor hierso, ek het 'n vraagie. Kan ek dalk vir jou Rikkie speel? Asseblief. Ja, maar goed. Laat ek gaan hoor. Hoor ons dit. Hier, kom ons gaan dans. Die huis is vuil. Kom ons gaan studeer. Studeer toe. Ja. Goed. So, ek's baie excited vir my nuwe song wat uitkom. Hè? En oom was obviously 'n groot inspirasie vir my gewees. Moet sommer Rikkie hoor. Rikkie. Ja. O, goed. Okay. So, jy Rikkie was my baie groot inspirasie gewees in my musiekloopbaan. Ja. So, ja, kom ons luister die nuwe dingetjie en kyk hoe jy daaroor voel. Ek sien dit uit. Kan ek hom maar speel? Kom check. Ja, kom ons gooi hom. Let's go. Los die sneakers, vir Ricus op die speakers, trek. Wat sê jy? Los die sneakers, vir Ricus op die speakers. Trek! Sê Ricus op die speakers? Sê jy vir my? Ja, obviously. Nou het ek het gemaakt. Hoorie, maar ek neem aan, dis al woordkie wat geruim het met speakers en sneakers. Dis al ook in die Ricus gebruik. Nee, glap nie. Hoorie, wat te voorrecht. Ach nee, my... Los die sneakers, het Ricus op die speakers.